Voorzitter, president, baie dankie vir die geleentheid. Dat is definitief nie vir my luks of my praatvermoë wat ek hier staan nie, maar ek is al half aan geforsies op. Maar dit is nou my portefeuille by Agri Noord-Kaap, grondsake en hierdie wetgewing wat niemand wil oor praat nie. Ons paneel hiervoor, professor Elmien, baie welkom weer eens. Ek het gisterand so na 9:30 se kant gesien, het redelik professore in die saal hiernaas ook gewees na daai tyd. So, ons is dankbaar om naar de weg die ene te luisteren volgend. En we zien net nog verder te luisteren naar een paar vragen. Dan meneer Willem, de Chavonnes. Hij is niet ingevoerd, hij komt zo net door de grens hier van Noordwest af. Hij is bij die centrum van uitnemendheid voorzitter van grondzaken. Hij kent de wetgeving rondom grondzaken. So, Willem, baie welkom hier en graag naar jou te luisteren. Lebogang. Now I must introduce you in English. So, Lebo, welcome. It was a privilege to have you here in Northern Cape. She is the manager with the Centre for Excellence for Labour and all our labour questions, and then also representative in the Parliament. Thanks for you visiting here as in the Northern Cape. Congres, julle het gesien op ons congresprogram kortliks waaroor die gesprek wil gaan. Nou word ek die Oos-Kaapenaars soos ons sien. Net gou vinnige storie die ons het die Centre of Excellence in van Labour so chair is also a guy from the Eastern Cape, but then there will be 2 Eastern Cape guys in the Congress and they will take us over, so we thought it will be better if we invite Labour to do the Labour and not Mr. John Wedge of the Eastern Cape. I want to start with Elmien. First question. Eerste vraag, anders gaan het maar in Afrikaans doen. Asseblief toch. Ons gaan na ANC beleidsconferentie doen. Wat kan ons verwag moontlik? Kyk, in Suid-Afrika is daar nie 'n kristalbal nie. Dis meer na muskreierbal, as ek dit so kan stel. Maar wat sien ons in hierdie kristalbal, muskreierbal? Wat kan gebeur? Wat kan ons as landbou dalk verwag kan by die beleidsconferentie gebeur en op hoe manier kan georganiseerde landbou dat dalk probeer beïnvloed, het sy voor of na die tyd? Wat dit betref. Okay, daar is 'n goeie rede hoekom ek hier regtig geswat het, want politiek, 'n kristalbal, ek sit nie gemaklik daar nie. Maar as ek moet raai wat gaan gebeur, alle aanduidings dui daarop. Ons weet dat die ANC is 'n verskriklike faksie, so daar gaan groot faksiegevegte wees. Ek dink nie in enige van daai faksiegevegte gaan 'n landbou 'n belangrike punt wees vir die faksiegevegte self nie. Die aanduidings wat ek verstaan is dat Ramaphosa waarskynlik daar gaan uitkom en ek dink soos wat hierdie wat noem ons die AMP, die masterplan aandui en ek dink dat dit verskriklik geskoei is op ekonomiese groei. Ek moet sê ek het gewonder of ek moet vertel dat laasweek was ek in 'n land conference saam met gemeenskappe en ek kan nie dink dat ek in dieselfde land bly as ek in daai land conference is en ek sit hier die tipe van kwessies wat elkeen raak en ek het by daai land conference gevra hoekom het julle net grondaktiviste hier, hoekom het julle nie mense wat anders dink as julle nie? So wat ek daar wil sê is, daar gaan 'n baie groot push van daai kant af wees ook omdat grond en grondhervorming ernstig opgeneem moet word. En ek dink mens moet begin om die idee van grondhervorming en landbou, soos wat julle landbou beoefen, op 'n baie kan ek sê, skillful manier te begin skei. Want ek dink wat mense soek en wat die tipe landbou wat boere hier bedryf is verskillende goed. So ek dink, soos ek gesê, dis die klein goed wat 'n groot verskil gaan maak. Ek dink nie mens moet oplossings gaan soek by die ANC en die ANC se beleidskonferensie nie. Ek dink jy moet gaan oplossings soek by die mense in Suid-Afrika en ek dink dit is wat al hoe meer vorendag gekom is. As ons nie mekaar gaan raak sien en gaan hande vat nie, gaan ons
lot bepaal word deur wat by 'n ANC beleidskonferensie gaan gebeur. Ek weet nie of dit 'n duidelike antwoord was, 'n moeilike oplossing, want dit is verskriklik moeilik om mense raak te sien, veral as jou behoeftes so uiteenlopend is, maar ek kan nie sien dat sonder daai daar 'n oplossing gaan wees, enige kant. Ek kan ook terugkom na die slideshows toen net van die openbare verhore. Ek wil dan vir Noord-Kaap sê, julle moet dan gesien dat ek dink, julle moet julle self 'n hande klap hê. Dat is nog in die tyd dat Petrus hier gewees het, dat ek en hy gery en ons het verhore gehou van Springbok tot Kuruman en Kimberley, die wêreld vol. En dis al provinsie wat die regte positiewe resultaat gelewer het. So baie dankie aan julle wat dit bygewoon het. En dit wys net weer eens, ons moet dalk nie wag nie. Ons moet dalk self optree, self iets doen. As heeltyd is te wag en na die tyd te probeer optree en te vloek en te skel en dalk te skiet. Lebogang, the AAMP, I want to come with it to you. There's a lot of talking about it. That's a new plan. But before it was signed off, there was a lot of discussions about Labour itself. That have some problems with it and they want to introduce some things to the plan, and then the end, they didn't sign off on it. So can you please give us a feedback on what was that kind of things that they want to incorporate in that plan and wasn't in this? Thank you, and thank you for having me. I think for my master plan, I was in the meetings with my CEO, Christu. I think it was World War III, if I could clear it that, because I think labor issues always come with a big amount of emotion. I think, as Prof has said it beautifully, that it's kind of hard to find that middle ground from two parties who have different ideas. I think the first idea was on the radical transformation, which was really where we had to put our foot down as well, in terms of we believe in responsible transformation, we believe in inclusive growth, because we don't just want transformation for the sake of transformation. We want the agricultural sector to grow. So we have to balance the two aspects. The other aspects as well came in with the skills development. Skills development is very important in this regard, because especially in our talks about technology, we need to find out how do we upskill and reskill our farm workers together with the technology. But it's always a big topic when it comes, because they wanted, we know in terms of the Skills Development Act, we contribute to 1% when it comes to skills development. They wanted to add another 2%. We were like, farmers weren't able to afford another 2%, where the 1% already sitting with the Agri sector is a surplus we can claim and really build our skills development. And I think the hot topic of the day was labor compliance, because I think when it comes to labor compliance, it made me realize how little people know about what farmers do for farm workers. They were throwing in very statistics that we didn't know, and luckily enough, when we started these talks at a master plan level, we just came from a meeting with Stats SA from a parliamentary level, telling us about the rural development that's happening in rural areas solely because of farmers. When it comes to skills development, when it comes to roads, when it comes to water, electricity, when it comes to employment in rural areas, every form of these burdens are sitting with the farmers, and they are carrying it very well. So when it comes to the labor constituencies, they came with all numbers and statistics, and we can show them the proof that, but this is what Stats SA is saying. This is what this research is saying about the hard work that farmers are doing together with their farm workers in rural areas. So anything when it comes to enhancing compliance in the agricultural sector, for example, with the Department of Labor, agriculture is sitting at 75% compliance when it comes to occupational health and safety. So that's where we also had to put our foot down, because they wanted what we are very familiar with the WETAs and the CSERs, and have a bigger
that will apply to all farmers. And we were like, farmers are not made the same. So if you want to use this one tool to hit each and every farmer, which will evidently hit their pockets, will evidently equal to what? Unemployment. And unemployment is one thing we do not want in our rural areas at the moment. So those were the kind of fights we had to contend with when it comes to the labor constituencies. I think with the product that has been produced with the master plan, I think we can see the success of the dialogues and how Agri SA really stood their ground for farmers. Baie dankie Lebo. As ek kan aflei kortliks Lebo, ons moet transformasie na kyk. Met transformasie is nie soos Elmien net gesê het, professor, dit is nie net grond nie, opleiding. En ek wil graag na ons bedrywe toe kom. Ons moet hande vat hier. Die geld is daar beskikbaar, die geleenthede is daar beskikbaar. Kom met meneer Keizer van der Rede, hy sit daar by Agri, vra vir hom hierdie goed, kry hy geld. Kom ons vat gebruik transformasie, opleiding as ons vorm van transformasie. Dat ons geleerde, slim plaaslike werkers kry en die landbou op die manier ook transformeer. Willem, ek hoor maar julle is redelijk wetgeleerd en jy is nou een van die manne wat ingestudeer is in die wette van die grondonteeneming. Ons het nou gesien wat hy is en waartoe dit gaan. Hulle praat daar van 'n grondhofwet. Ek wil graag hê jy moet net so vinnig vir die kongres vertel al die wetgewing wat huidiglik rondom grondonteeneming daar is. Wat nog hangend in die parlement, waar staan is daarvoor en ook sommer terugvergee wat is Agri SA se plan van aksie as die goed tevoorskyn kom om te publiseer word. Baie dankie. Goed, goeiemôre almal, die wat ek nog nie gegroet het vanoggend nie. Ja, die onteieningswet op die oomblik is definitief een wat ons die fynste dophou en die meeste aandag geniet. Ek wil net by Elmien aansluit die proses en ek dink dit is belangrik om daai proses vorentoe te verstaan is dat die komitee gaan nou verslag saamstel saam met die finale bewoording en dit gaan dan nou in die parlement voorgelê word soos wat Elmien gesê word. En omdat dit nou nie 'n grondwetverandering was soos wat ons nou teengestaan het verlede jaar nie, maar wel nou net 'n wet is dit soos Elmien gesê die 50+1% stemming wat dan nou in die parlement gebeur. Daarna word dan nou verwys na die National Council of Provinces. Nou weet ek nie wat dit Raad van Provinsies waar al 9 provinsies is. En daarso is dit 5 van die 9 provinsies wat in gunste van dit moet stem. Die Raad van Provinsies kan dan ook besluit of hulle verdere publieke deelname graag wil sien. En dit was onder andere daar gewees in 2015 waar die onteieningswet nou volgens die president van daai tyd toe skibreek gelei het, want daar was nie genoegsaam volgens hom publieke deelname dan gewees nie. As die Raad van Provinsies dan nou gelukkig is, dan verwys hulle dit nou na die kabinet toe. Die kabinet keer dit dan nou goed en dan kan die president dit dan nou finaal afteken. So dit is die proses soos wat dit vorentoe gaan. Nou baie keer dan word daar van ons gevra, van georganiseerde landbou gevra, maar julle sien hierso en julle sê vir ons wat julle nie mee tevrede daar binnekant is nie en 'n spesifieke klousule wat gaan oor onteiening teen 0 vergoeding of onteiening sonder vergoeding, onder watse voorwaardes die staat mag onteien sonder vergoeding en in ons geskrewe vertoor daarteen het ons sterk daaroor uitgekom en laat ons sterk daarteen is en ook die ekonomiese studie laat ons dat doen het wat sy negatiewe effek dit op die landbou en ook in die landse ekonomie in geheel sal hê. Maar ons wat 'n organisasie is, 'n ledeorganisasie is nie 'n politieke party nie. So ons kan slegs toetree met 'n regsaksie sodra die president dit geteken het. Ons kan nie iets gaan beklei in die hof voordat dit nog nie bestaan nie. So dit word eers wet die dag as die president dit teken. Ons het 'n regsopinie wat in die laai lê daaroor. Ons sal dit hersien soos nodig as daar so enige veranderinge is. Maar dit is eers die eerste geleentheid wat organisasies buiten politieke partye het om dan nou dit teen te staan in 'n regsproses. So dit is belangrik vir ons lede om dit te verstaan, want dan gaan baie keer 'n groot geraas maak
En dan gaan mense opportunisties wat so 'n bietjie geld wil verloor, miskien kyk of hulle vroeër in die stryd kan toetree. Maar die eerste geleentheid wat daar eintlik vir die regsproses vir ons is, dan nou as ons dit wil teestaan, en soos wat dit heiliglik daarso is, omdat dit onteiening sonder vergoeding insluit, wil ons dit graag teestaan. Die ander wetgewing is daarso dan die Communal Land Tenure Bill. Dit is iets wat op die oomblik van die staat se kant af baie aandag geniet, en is om meer geregistreerde regte in die kommunale areas te hê. Dit is ook deel van die ANC of die regerende party politiek, word ons al baie oor gesê, en al word met die konings en koninginge gepraat daaroor, want dit is 'n moeilike een. Dit is grond en geregistreerde grondregte, die emosies daarachter, is dit na al die kante toe, is die emosies hoog. So dit is 'n politieke speelbal na daai kant toe ook, en die manier hoe die regering by 'n oplossing gaan kom om geregistreerde regte in die kommunale areas te kry, gaan moeilik wees. Daar was 'n paar publieke deelname sessies al gewees daaroor hierdie jaar. Dan is daar also ook die Deeds Registries Amendment Bill. So dit gaan dan nou oor titelaktes, die verandering in die registrasies van titelaktes, waar daar was al 'n paar voorstelle gewees, en daar is al wet afgekondig gewees, laat dit moet digitaal gaan, laat die streke soos wat dit is, nie verander het soos wat die distriksmunisipaliteite is nie, laat daar volgens veranderinge moet kom, maar die nuwe titelakte registrasie gaan dan ook dan volgens wet vereis, wat daar dan vir jou gevra word, manlik, vroulik, ras en so meer, om meer inligting te kry, betroubare inligting te kry, wie besit wat se grond in Suid-Afrika. Want tot nou toe was dit nog 'n redelike duister gewees, en ons het van Agri SA se kant af 'n grondaudit gedoen, en die departement het 'n grondaudit gedoen, en nou kan dan nou gestry word wie nou die akkuraatste grondaudit gedoen. En enige spesialis, kenner, gebruik sy eie syfers los en vas, so daarso is nie 'n betroubare syfer nie, so mense kan daar voor en na teen argumenteer, wie presies wat se grond besit, maar as hierdie Deeds Registries Act verander word, soos wat die huidige voorstel is, dan gaan dit wet wees, laat dit dan geregistreer moet word, of dit manlik, vroulik en wat sy ras nou daai spesifieke grond besit. Wiaan, om dan net te sê van Agri SA se kant af, Elmien het gesê, mens moet partykeer jou hoed in die hand hê. Nou, by Agri SA is ons nie bang om ons hoed in die hand te sit nie, maar dit is, ons sit ons hoed in die hand, maar met ons gedagtes baie helder, waar ons 'n bietjie wind kan kom in ons gedagtes, en ons is baie seker oor 'n paar feite, en ons sal altyd, wanneer ons oor hierdie goeters praat, sal ons opinie en standpunt, en dit is wat van ons lede afkom, en dis nie wat enkel individue uitdink nie, dit is wat ons lede vir ons sê, is laat privaat eiendomsreg nie onderhandelbaar is nie, en laat ons weet, laat geregistreerde regte en meer spesifiek titelaktes, die potensiaal en die geleenthede wat dit bring vir ekonomiese groei ontsluit. En sonder daai geregistreerde regte ons nie die nodige groei in ons plattelandse gebiede sal kan sien nie, en ons gaan nie die werkskeping sien nie. Sonder werkskeping gaan daar nie voedselsekerheid wees nie, want dit is nie net nodig wat ons kan boer en kos maak soos wat ons doen nie, ons het nodig dat daar mense is wat werk het, wat geld het om daai kos te kan koop. So jy het eers voedselsekerheid wanneer daar genoeg kos beskikbaar is, en daar volgende mense is met geld om daai kos te kan koop. En dit is wat ons graag sal sien. So dit sal altyd uit daai fondasie uit wees wanneer ons met mense praat. Maar as Agri SA het ons daai toegang, die manier hoe ons omgaan, die mense wat ons het om te kan praat, kan dit doen. En soos in die onteieningswet, as mens gaan lees op die parlementêre webbladsy, dan gaan jy sien, dis net Agri SA en die bankvereniging BASA, wat gelys word en hulle klagtes en insaag en vertoe wat gerig is, wat daar so gelys is. Daar's nie ander organisasies wat
wat se insaag daar is nie. So dis Agri SA aan die bankvereniging, waar sal wat daar so op is. Dit wys dat dis nie te sê wat ons opinie is gaan deurgaan nie, maar ten minste luister die mense vir ons wanneer ons daarso praat. Dankie. Baie dankie Willem. Ek is net so 'n bietjie bang. Hy sê nou hy staan met die hoed in die hand. Lammer, as hy gedagte nou in die hoed sê die wind waai en hy waai die onze vader weg. Ons maak seker dat die aircon nie te hard waai daar binnekant. Net as dat ons plan wegwaai nie asseblief Willem. Elmien, ek wil graag terugkom na daai buite wat ons nie kan kyk nie. Daar is sprake gewees van 'n skenkingsbeleid in die ANC. Wat dink jy is die moontlikheid dat dit kan deurgevoer word en kan in beleid ingeskryf word en goed rondom dit? Ja, ek weet nie is die beleid al in die publiek, maar is dit in die publiek beskikbaar, want die rede hoekom ek sê dis so de mekaar is, daar was die skenkingsbeleid, en dan was daar die beleid wat saam met die skenkingsbeleid basis aanheg, en dit gaan oor die beneficiary selection, so hoe kies jy die mense wat moet grond kry, en ek kon nie een van daai beleide raak gegoogel kry nie, en kyk, ek het daar 'n navorsings skills, maar ek het toe verneem dat dit wel al toegepas word, so dit is my groot irritasie en woede met die regering is, daar's beleide en goed, die mense het nie toegang daartoe nie, en dit word toegepas. So daai beleidsidee, dit kom al 'n redelike lang ruk, dit was ook vervat in die president se paneelverslag, wat gesê het, as 'n alternatief vir onteiening sonder vergoeding, moet mense dit moontlik maak vir boere wat kan en wil om grond te skenk, en dan moet jy daar in terme van bedryfsekonomie sekere incentives inwerk om vir mense aan te moedig om dit te doen. En ek dink die idee het gekom, ek is al genader deur 2 of 3 boere wat gesê het, ons het hierdie stuk grond, ons wil dit graag vir ons werkers gee, maar ons wil dit oordra. Soos julle almal weet, is verskriklik moeilik om landbougrond te onderverdeel, al is die wetgewing daar en al het die MEC van die provinsie die mag om dit te doen. Hulle kon nie die grond oordra nie, en wat baie mense ook gesê het is, as ons 'n stuk grond kan oordra, wil ons een of ander incentive daarvoor hê. Ek weet in Zimbabwe aan die vroeë jare, moet nou nie skrik nie, was daar ook so tipe van beleid gewees, en het die staat dan gesê, indien jy grond skenk, sal die grond wat jy dan behou nie onteien word nie. Dit staan nou nie so in die beleid nie. Wat in die beleid wel staan is, ek dink jy kry akkreditasie, Black Economy akkreditasie, wat jou dan toegang gee tot sekere geleenthede, neem ek aan. Jy word vrygestel van skenkingbelasting en daai tipe van goed, as ek het reg verstaan, is daar ook nie oordragkoste betrokke nie. En ek dink wat die idee daarby is mense wat wel wil deelneem aan die proses, sonder dat die staat moet inkom en jou grond vat. Ek twyfel of daar grootskaalse onteiening teen 0 vergoeding sal wees, maar die moontlikheid is daar dat jy ten minste kan sê, ek wil my deel doen. Daar word baie klem gelê op social cohesion, die idee dat boere dan kan deelneem om 'n verskil te maak in landbou. En soos wat ek het verstaan, gaan jy dan 'n keuse kan hê of dit dan geskenk moet word en dan beneficiary selection proses moet gebeur. En of jy kan sê, ek wil dit 'n stuk van my grond skenk aan sekere werkers met wie ek al oor die jare lank 'n verhouding opgebou het. So, ek dink nie enigiemand gaan gedwing word om te skenk nie, soos wat ek het verstaan uit die geskiedenis van waar dit uitkom, is dit deel van die manier hoe die staat voorsien om toegang te kry tot grond, so dit is saam met koop, dit is saam met onteiening en dan die skenking, so die staat sê, en dan staatsgrond ook natuurlik, sê daar's verskeie maniere hoe ons toegang gaan kry tot grond, en ons wil graag hierdie manier ook moontlik maak vir mense. Dank je. Lebo, national minimum wage. What can we as farmers on ground level do to help strengthen your hand in Agri-SA so that we can determine the impact of the minimum wage on agriculture? And can you tell us shortly what is the process that you follow in the samenstelling van
minimum wage. She understands me. I understand. Yes, don't tell them I understand. My mom was an Afrikaans teacher, but the lessons didn't come to me. But no, I think information. When we know what's happening on ground level, we know how to package it for the negotiations in the National Minimum Wage Commission, and we know how to present it because we currently have 3 representatives on the National Minimum Wage Commission from the business side. Then we can also feed them with the information so that they know what's happening on ground level in agriculture, and they know that they have the information when they do go into the talks of the National Minimum Wage. They are empowered with that information. I think with us from Agri SA, as I had said, we have 3 representatives from a booster level on the National Minimum Wage Commission. What we do is that we assist them with research as to what's happening in agriculture. I think last week BFAB launched its outlook on agriculture and what's happening in the agricultural sector, which sectors are struggling, which sectors are doing well. We package that information so that when they do go into their meetings, because they have quarterly meetings, they're empowered with that information, because as I had said before, there's this big illusion that all farmers are rich and all farmers can afford minimum wage and increase it every year, and it's a very big percentages. So when they do have that clear picture of what's actually happening in the agricultural labor market, we can empower our representatives on the National Minimum Wage Commission. We also submit submissions as Agri SA, also individually. We package that information again, do presentation as the National Minimum Wage Commission, as well as currently we're in the talks with doing our own research as Agri SA, because we know the Department of Labor in 2020 did their own research when it comes to the impact of minimum wage on agriculture. So we say we're taking our own data, we're embarking on a research development for our farmers, so that they also have a research that is credible sitting on their tables that can actually show them the labor dynamics within the agricultural sector. So we influence from a commission level, we influence from a parliamentary and NEDLAC level, as well as influence from a public level in terms of those commissioners that sit on the National Minimum Wage Commission who don't belong to business, know actually from the media reports that we do in public what's going on in agriculture, the points of agriculture and the views of agriculture when it comes to the national minimum wage. Baie dankie, Lebo. Meneer Kongres, as gevolg van tydsdruk gaan ons nie vrae toelaat nie, maar as het 'n geleentheid geskep vir enige vrae aan professor Elmien en aan Willem, kan na die kantoor gestuur word by Dirk, dat sal Afrikaans gehanteer word. Die Engelse vrae aan Lebo, dat Agri na Magoland Bertel, jy sal hulle ontvang en vertaal vir ons. So stuur dit neer na Bertel, julle het gisterand gesien, hy is weltertalig. So verskoon vir ons ongelukkig nie die geleentheid te vra nie. Professor, baie dankie vir die geleentheid. Jy is bereid geweest om saam met ons op te dien, 'n paar duidelikhede te gee. Willem, jy is dan deel van ons. Baie dankie vir die moeite wat jy gedoen het. Lebo, thanks a lot. Safe traveling. Thank you, Lebo. Well done.